Wat het julle als gedoen? Wel, ek het daar aangekom en toe is daar hierdie groot blou floatie op die swembad gewees. Want blou is jou gunsteling kleur. Presies. En daar het 'n TV buite die swembad gestaan, so ons het 'n movie gekyk. 'n Comedy, want jy love comedies. Presies. Wat het julle als geëet? Het hy die bessies en die donker sjokolade vir jou gekry wat jy love? Ja, en my gunsteling drink. Lime milkshake. Lukas, hoe weet jy so baie van hierdie date af? Miskien het ek so 'n klein bietjie vir jou gehelp. Met watter deel presies? Met alles, Carla. Die hele tweede date was my idee. Lukas, hoekom was jy nie die ou wat saam op die date was nie? Die waarheid is, ek het daai date al vir maande oor en oor in my kop afgespeel. Ek was net nie gereed nie en Jovan het aangekom en ek wou nie in sy pad staan nie en Wat? Hy was probeer gereed jy en sê, want ek is genuinely ek confused. kan nie meer voorgee nie. Wat? Dis Voorgee? net, Lukas, sê net wat jy wil sê. ek is verlief op jou, Carla. Jy het toegelaat dat dinge so ver gaan tussen my en Jovan, al het jy gevoelens vir my gehad. Lukas, jy moes nie laat ek op al daai dates met Jovan gegaan het nie. En ek het vir jou tekens gegee. Jy's die een wat my gebed het. Jy het vir my gesê ek is soos 'n sussie vir jou. Ek weet, ek's jammer, dit was stupid, maar Jovan het regtig baie van jou gehou en hy is my beste chom en ek wou dit nie vir hom opmors nie. Wel, ek soek nie vir Jovan nie. Lukas, ek soek jou.